Ek was baie naïef in die begin van my loopbaan. As ek op 'n klein dorpie moes konsert hou, en die organiseerders het nou nie vir my bespreek in 'n gastehuis of 'n hotel nie, maar by mense van die dorp, dan het ek aan die begin gedink, dis wonderlik, hulle is geheg aan my. Maar die meeste van die tyd was dit verblyf uit die hel. So moet ek eendag weer gaan optree op 'n klein dorpie, wat begin met 'n P, dis baie naby 'n groter dorp wat begin met 'n W, langs 'n rivier wat begin met 'n B. En die pad soontoe is baie nou, so daai aand moet ek nou oorslaap, weer by mense van die dorp, vriendelike mense, klein huisie, sulke meubels, wat lyk of dit kan wakker word in die nag. Die vrou is een van daai entoesiastiese vrouens, met sulke kleertjies, wat jy nie weet of dit 'n grappie is of nie. Haar naam is Rietjie. Dan is daar 'n man, een van daai, met 'n kaalkop, en dan nog net so 'n rykie, goedjies hier agterom. Sy naam is Wietjie. En dan is daar 'n matriekseun, wat jy kan sien, gaan baie anders wees die dag as hy die huis verlaat. Sy naam is Dikkie. So, die aand, voor my vertoning, geniet ons 'n ligte aandete van hoenderstukke gerol in gebreekte bacon cubes met braai aardappels en seafood mayonnaise en 'n heerlike mengeldrankie van Late Harvest Sprite en gekleurde ysblokkies. So halfpad deur die ete staan Dikkie toe op om nog aardappels te gaan haal. Hy kom toe terug. Hy sê daar staan iemand op die stoep. Het hulle geklop, sê Rietjie. Ek sê ek het niks gehoor. Wietjie sê toe dalk reën dat hy gaan gou kyk. Nou loop hy dis van hy voordeure met die gekleurde glas aan albei kante. Nou loer hy deur die glas. Hy sê dis mevrou Beyere. Sy staan op die stoep. Ek sê maar sy klop nie. O nee sê Rietjie, hulle is poggerige mense. Hulle hele huis is vol bediendes en werkers. Hulle is baie grand. Hulle is nie grand nie sê Dikkie, hulle is almal mal. Hulle is nie mal nie, sê Rietjie, hulle is net anders as ons. Hulle hou 'n bietjie vroeër op. Ek sê toe, met wat? Sy sê baie keer sy mevrou Beyere nou kom tot op die stoep, maar dan gaan sy nou nie klop nie. Of baie keer sal sy klop, maar dan gaan sy nou nie praat nie. Ek sê, ek verstaan nie. Hoe sê sy baie keer sal hulle deftig aantrek, maar dan gaan hulle nie uit nie. Of hulle sal aan tafel sit, dan sny hulle hulle kos vir ure, maar hulle eet dit nie. Hoe sê sy is my baie grand. Ek sê, nou staan sy op die stoep. Ja, sê Rietjie, kyk, ons het môre oggend 'n damesoggend met 'n prysuitdeling. Sy wil seker net seker maak, ek is op dreef met die reëlings. Ek sê, maar sy klop nie. Nee, sê Rietjie, ek weet mos hoe sy is op die stoep. So ek sal nou weer deur die reëlings gaan. Wietjie kom toe terug, hy sê sy is weg. Hy sê, daar is nog 'n man ook. Hy sê, daai man staat partykeer die kar, maar dan ry hulle nie. Hy sê hulle idol er as so swart wolk is om hulle. Hy sê daar is nog 'n meisiekind ook. Ek sê hoorie so ek moet môre oggend vroeg ry, maar ek dink ek moet nog 'n dag bly. Jepie sê Rietjie, dan maak ek môre oggend gaan my Ermat eiers met my heerlike pulchers en Rice Krispies balletjies en my pannekoekies met bologna wiele en goue stroop. Daai aand kan ek skaars slaap van opgewondenheid. Ek gaan uiteindelik 'n familie ontmoet wat meer eienaardig is as my eie. Deur die nag klop Dikkie net so twee keer aan my kamer deur, maar na 'n pakkie sigarette en R20 hou hy op. So volgende oggend braai Rietjie daai bologna wiele dat hulle staan soos die eelte van 'n ou dansonderwyser. Maar ons smil soos rondloperhonde. En toe ry ons na die saal toe. Die saal is skokkend netjies opgemaak. Al die tafels is gedek, spierwit. Mure is vol wit satijn. Dit lyk bietjie soos die binnekant van 'n baie groot doodskus. Maar na 'n dag en nag met Wietjie, Rietjie en Dikkie is dit nou 'n welkome stemmigheid. Ons net gaan sit, toe kom die beiers ingestap, maar ingetoe mense. Een das, twee stringe parels. Hulle kom tot by my, toe steek mevrou Beyere hand uit. Ons het u vertoning baie, sê sy. Ek sê, ek is bly julle dit. Die man
stoot so 'n dogter vorentoe. Hy sê dit is ons Pauline. Nou kyk, op die aarde is daar mense wat baie saggies praat. Meeste al omdat hulle as baba te warm pap gekry het of van 'n perd afgeval het. Maar Pauline moes iets verskrikliks oorgekom het. Sy steek 'n hand uit. Sê sy. Ek is so verbaas, my mond gaan oop, 'n vraagteken val uit en lê op my skoot. Meneer Beyer gaan sit by die tafel langs aan. Skink vir hom tee, lig dit tot by sy onderlip. Hy drink dit. Pauline is agter in die saal, sy's na die badkamers toe. Ek hoop is die een plek waar sy gaan klaarmaak. So is daar toe 'n aankondiging dat die prysuitdeling gaan begin. Nou dis 'n kompetisie vir die skoonste winkel op die dorp. Die wenner is die vrou met die wolwinkel. Sy klim op die verhoog en mevrou Beyer klim op die verhoog want sy gaan die prys oorhandig. Sy lig toe die beker van die tafel af, stap na die vrou toe. Mag gee dit vir haar. Vrou staan 'n tydjie en toe gaan sit sy. Ek sit soop stil. Ek hou my vraagteken vas. So net toe kom Pauline terug van die badkamer af. Maar sy lyk nou of hy perd daar geskop het ook. Ek sê, wat is fout? Sê sy. Ek kyk agtertoe, agter in die saal het iemand 'n kers omgestamp en daai wit satijn is nou aan die brand. Maar niemand sien dit nie, want almal kyk vorentoe om te sien of die volgende wenner sy prys gaan ontvang. Ek sê toe vir ons sal hier moet uit. Gal sy. Ek gryp toe haar hand. Vat my ook, skree Dikkie. Jy's te jonk, skree Wikkie, maak vat hom. Nou hardloop ons. Wikkie is agterna. Sy het nog nie haar tee gelig nie, skree meneer Beyer, hy's agterna. Een na die ander sit los agterna. Op die ouend is almal buite. Daai saal brand soos Rome, maar niemand doen iets om dit te blus nie. Net Dikkie steek 'n sigaret op. Jy sê, "Jank," skree Wikkie. Ek sê, "Julle is almal mal." Ek gaan nou ry. Ek loop tot by my kar. Ek wil net die deur oopmaak toe tik iemand op my skouer. Ek draai om. Dis Pauline. Nou kyk tot vandag toe het ek 'n doodse vrees vir 'n klein dorpie. Vir my vir hom soos die pes. Ek kom uit 'n familie uit waar jy geleer is, jy maak klaar wat jy begin het. Jy glo in jouself en jy druk deur af wat dit wat. Daai dag op daai dorpie het ek byna ontspoor. Ek het van alles vergeet. Ek het daar besef hoe vinnig kan werklike males jou die mekaar maak. En Pauline was die ergste. Sy het my so teen haar kar vasgedruk. Toe het sy so benoud na my gekyk met al die swart rook agter haar. En toe het sy gesê, ek sal dit nooit vergeet nie.